I believe this morning that this is the day that the Lord has made, and I will rejoice and I will be glad in this day. Sometimes allow us ons emotions en omstandighede of siekte om ons te depress en om ons op presse te sit, maar ek wil jou sê en ek volgende dat presse is iets goeds. As jy nie presse kry in die lewe nie, dan sal die beste nie van jou na vore kom nie. Want jy moet een ding weet, jy is 'n refleksie van God se glorie. You are a reflection of God's glory. En ek weet dat hy is awesome in hierdie plek. Daar's 'n lied wat ons altyd gesing het, You are awesome in this place, mighty God. En hy is nie powerful, he is all powerful. Ek dink nou toe ek sien die tyd is 'n bietjie teen my, toe sê ek, God, I believe and I know that you control times. You are bigger than time, that's why you manage time. Dis hoekom God nie in die tyd kan bly en woon nie. Hy bly in die ewigheid, because time cannot contain him. Tyd kan hom nie in 'n houer sit en sê, ja, amen. Dis hoekom hy alleen kan sê, vir my is 'n dag soos 1000 jaar en 1000 jaar is vir my soos 'n dag, because he controls time. Is net iemand wat tyd kan beheer. Joshua sien dit raak donker en hy sien dat hulle sal die geveg verloor en hy sê, Here, moenie toelaat dat die son sak, dan gaan ons verloor nie. En die Here het op sy woord die son laat bly skyn vir 'n ekstra 8 ure daai dag. Want hulle soek nou nog die scientists waar hy 8 ure missing geraak. Maar dit is waar het gebeur het, dat God het die tyd laat stilstaan vir 8 ure, want hy is in beheer van alles. I always say, when you down to nothing, God is up to something. God can take a nobody, make him a somebody, and send him to everybody. Ek dink gisteraand terwyl ek so mediteer, terwyl ek so bid, sê die Here vir my dat ek moet vir hierdie mense wat vandag in hierdie vergadering gaan sê, that they are a masterpiece. You are a masterpiece. The reason why you are a masterpiece is because you are a piece of the master. That's why you are a masterpiece. Hy sê, jy is myne. Ek het jou geroep vir 'n tyd soos hierdie. Esther was 'n orphan, haar ma na paard gesterf, haar anker het haar ingeneem en hy het maar gedoen wat hy kon doen van. Maar die ding is, sy was 'n orphan, sy het alles verloor, maar tog het sy die koning se vrou geword. Daar kom 'n tyd in jou lewe waar jy dink jy het alles verloor in die lewe, alles, jy het die guidance, jy het die acceptance, jy het so baie dinge verloor in die lewe. Maar die Here sê, ek weet wat die gedagtes ek kan gaan by jou koste. Die Engels sê dit so mooi, hy sê, for I know the plans I have for you. Plans to give you hope, plans to give you a future and not to harm you. Dis nie God se plan om jou seer te maak nie. Dis nie God se plan om jou lewe omver te gooi nie. Ek het eendag, toe praat ek oor die vrede van die Here. Nou die Bybel sê dat die Here gee ons sy vrede wat elke mens se verstand te bowe gaan. En die revelation en die understanding daarso uit is dat dit maak nie saak wat mense kan opkom om vir jou in te doen of vir jou te sê of om vir jou te label of 'n view omtrent wie jy is, het die. Dit kan niks doen nie, want jy die vrede van die Here. Dit gaan hulle mind. Hy sê dit gaan elke mens se verstand te bowe. Nou ek sê altyd as jy die vrede van die Here, dat kan droefheid maar kom. Teleurstellings kan maar kom, want jy die vrede van die Here in jou lewe. En ek wil nie sê ek allow nie, ons happiness hang van ons af. Jy besluit dat I'm gonna be happy, ek maak nie saak wie my gaan teken. En sê dit vir jouself een oggend, dan gaan jy sien alles loop verkeerd. Alles wat vir jou ongelukkig maak, approach weer, want jy besluit jy gaan happy wees. Maar jy moet staan op jou woord wat jy besluit het. En ek wil praat vanoggend gou net vluggies oor do you believe? Oor die Here vra hierdie sekere vrou, glo jy? Die mense wat ek genees het, hy vra, glo jy? Die vraag vanoggend is, hoekom kom sy hiertoe by Vrydag? Dit was nie die invitation is goed, maar nou 'n invite is iets dat sy compulsory, sy hoef nie te kom nie, but the invite is you can make a decision, gaan ek kom of gaan ek nie kom? Maar die amazingste ding is van hierdie oggende, is dat ek is seker baie meer excited as julle almal. Nie omdat ek die ene is wat gesels nie, maar omdat ek sien wat die Here besig is om te doen in my lewe. Ek sê altyd, if you give full, you will be fruitful. If you give less, you will be fruitless. Amen. En wat ons moet kyk wat ek probeer sê vir ons vanoggend is dat, do you believe? Daar's een ding wat ons moet weet, with God all things are possible. Is vir jou onmoontlik, maar vir God is dit moontlik.
Die engel kom verskyn aan Maria, hy sê van dat sy sal 'n seun baar, sy sê is impossible. Sy sê is impossible. Sy sê ek het nog nooit met 'n man gewees nie, ek is wel verloof, maar hy ken nie van my nie. Hy ken nie my, hy weet nie. En die engel sê van, maar sy gaan 'n seun baar. Because God overrides human protocol. God het nie 'n protokol nodig om vir hom te limit of vir hom te intimidate. God word nie geïntimidated because he's God and he alone is God and there is no other God like the creator of heaven and earth. En die amazingste ding is, en hy maak haar so bewus, dat sy by Lukas 1 vers 38 sê, dat laat dit saam met my wees volgens die woord. Sy sê vir die engel, laat dit so saam met my wees wat sy nou gespreek het. En ek wil vir julle encourage vanoggend, laat dit vanoggend vir julle so wees, soos die woord wat ek vanoggend gaan spreek, oor do you believe? As jy glo, ons het altyd gesing, daar's 'n man gewees, hy's vandag oorlede, hy het oor Romeo se lewe geprofeseer. En hy sê vir Romeo, dus Romeo trek Jakob by special events, hy sê vir Romeo, dat sy gaan eendag by kou 'n manager wees. Het was 'n grap vir hom. Hy sê vir hom, dat sy gaan 'n manager wees. Hy man, hy lewe nie meer vandag nie, but his prophecy live on. En die amazingste ding is, dat Romeo is vandag 'n manager. En dit is baie keer wat ek kan aandink, dat toe die man het spreek oor sy lewe, hy was baie lief, this man he walked by faith. Even Paul encourages us, he said, we walk by faith and not by sight. Soms sê die dokter, dat kanker niks gaan vir jou help nie, maar hy sê, die my wonde is sy genees. Do you believe it this morning? Ek het nou die dag, toe sê ek daar so, en ek wens Lionel was hier, dat ons kon gebid het vir sy mamie, maar ek het gebid op my eie, op my tyd. Ons het nie hom nodig, because gebed het die afstand nodig het. En toe ek hom vraag, toe ek hom wees, en toe sê, nee, my ma is in die hospitaal, en sy's fine, sy stop. Die Bybel sê dat die gebed van 'n regverdige dra groot krag. So ek kan hier bid, en I pray for a turnaround in America, then God will do it. Het maak nie saak waar dit is, ons kan hier bid, en ons bid vir Zimbabwe, vir wat er dan, God will answer. God sal ons gebede beantwoord, want hy sê, voordat julle nog vra, weet ek al gaan antwoord. En ek wil saam met ons vanoggend God deel, so ek was baie excited oor hierdie man. Ek wil saam met ons ietsie deel vanoggend. Het is altyd goed om in die teenwoordigheid van die Here te wees, because the Bible says in the presence of the Lord is a fullness of joy. So het maak nie saak wat jou pad langs kom nie, wat weet een ding, dat die naam van die Here is vir jou 'n sterktoring. En die Bybel sê die regverdiges, hulle hardloop daarin en hulle word beskik. Wat hy eintlik sê is that the joy of the Lord is my strength. Dit is wat hy eintlik vir ons sê. Hy sê the joy of the Lord is my strength. Geen wonder Paul sê vir ons, I can do all things through Christ who strengthens me. Hy sê ek is tot alles in staat deur die Here wat vir my die krag gee. En hy gaan dit vir ons en hy gaan julle bewus maak daarvan dat is net God wat 'n weg kan maak wat daar nie 'n weg is. God will make a way where there seems to be no way. En as ons 'n sekere man wat na die Here toe kom, is in die boek van Matteus hoofstuk 16. En hierdie man hardloop na Jesus, ons moet een ding met ons understanding kry, hierdie man is 'n ryk man, die Bybel sê, hy's 'n hoofman gewees, hy's 'n man van aansien, hy's 'n man van karakter, hy's 'n man van integriteit, hy's 'n man wat 'n leader is, mense kyk op na hom toe, maar hy kom en hy maak 'n besluit, omdat eens van sy diensknegte, vir wie hy baie lief was, baie siek was, hy was baie siek, sy finansies en sy medical aid is nie in staat om sy diensknegt gesond te maak. Dit kan absoluut niks doen. Dit wat hy het, sy status wat hy het, kan absoluut niks doen vir die diensknegt vir wie hy lief het. Nou soms is ons so bewus van wat ons achieve, en ek wil jou sê, jou achievement kan vir jou niks doen, maar as jy siek is. Dit wat sy opgedoen het, kan absoluut niks vir jou doen nie, maar die Bybel sê in Psalm 107 vers 20, dat die Here God sy woord uitgestuur het om jou gesond te maak en jou kuile uit te red. Dit is wat hy sê. En hoor wat sê hy so. En hierdie man hardloop en hy gaan na Jesus toe en hy sê vir hom dat wil iemand nie na my woning toe kom om vir my diens te doen, want hy is ernstig siek. En Jesus vra vir hom, okay, waar is dit? Maar hy sê my, ja, ek wil nie nog die tyd opvat nie om te kom tot by my huisie, want wat vir 'n mens is ek dan dat u dan na my huis toe wil kom? Ek is 'n sondige mens, sê vir die Here. En weet wat gebeur? Hy sê, Here, ek is 'n man van gesag.
Ek weet waar ek is om iemand te stuur, want wanneer ek kom stuur, dan gaan ek. Hy sê, ek is 'n man van ondergesag. Ek weet ook waar ek is wanneer iemand vir my stuur. Want ek weet wanneer hulle vir my instructie gee, ek moet gaan, dan gaan ek. En wanneer sê ek moet terugkom, dan gaan ek terug. Want hy sê, ek is 'n man van gesag, en ek is 'n man van ondergesag. En die Here sê, so geloof het ek nog nooit in Israel gesien nie. En hy sê vir die Here, hoor wat sê vir die Here, hy sê, Here, al wat u hoef te doen, spreek net die woord, dan is dit so. En die Here sê vir hom nou, net soos hy gespreek het, so is het. Toe hy by die huis kom, toe vra hy presies, wat die tyd, en hy beter geraak. En toe sê hulle vir hom by hierdie tyd, toe sê, dis presies die tyd, toe hy die woord gespreek het, waar hy my diensknecht genees geraak het, en beter geraak het. So wat ek vir jou wil sê, is dat hy man het geglo, en dit is die ding wat ek ons wil los, to you believe. Glo jy dan God 'n woord oor jou lewens bring, dat dit tot 'n existence kan kom, dat dit tot stand kan kom. Want hy sê sy woord is betroubaar en is waaragtig om ten volle aangeneem te word. Ons kan die woord van die Here kan ons aanneem. En dit is vir my baie excited vanoggend om hier te wees. Ek wil nie sê ek wanneer ek in hierdie plek stap of van hier vergadering kom, dan vergiet ek van myself, want as 'n bied wat my bemoedig, hy sê, so forget about yourself, en concentreer dan in. Ek is hier vanoggend omdat dit sy genade is wat dit vir my moontlik gemaak het. Niemand anders het dit vir my gedoen. Ek wil nie sê, daar's daar wat ek gehuil het, wat ek gevoel het, dat dinge weet nie van my uit. Daar's daar wat ek gevoel het, dat ek sit op moed verloor, so vlak ek gaan maar die hande ingooi, dan sê die Here vir my, is nog nie oor, voor ek sê, dit is oor. Ek staan hier so nie met my eie krag uit, maar daar's 'n ander susters het altyd 'n lied gesing, en sy sê, dit is net die liefde van my Jesus wat vir my staande hou. En dan sê sy nog, maar hy, Jesus, staan bankvas agter sy woord om het te volbring. En dit is my encouragement vir ons vanoggend. It's time to believe. Is tyd om te glo dat sy kan wees wat sy besluit sy kan wees. Want die woord van die Here sê, hy sê, elke wapen wat teen ons gesmeer word, sal nie suksesvol wees nie. Dit sal niks kan uitvoer. Dit lyk miskien vir ons dat dinge gaan nie vir ons uitwerk. Ek sê vir jou, dit gaan vir ons uitwerk. By die Here is dit moontlik. Toe Maria gedink het dat die woord wat sy gekry het, it's impossible, toe wys God vir haar, but what I speak is possible. God is nie 'n mens dat hy sou lieg het. God en Abraham het 'n gesprek gehad. Hy sê vir Abraham, hy maak beloftes aan Abraham. Hy sê, Abraham, as jy my nie wil glo nie, dan gaan jy kyk in die tyd. Hy sê, ek gaan kyk in die verlede, en ek gaan kyk in die hede, en ek gaan kyk in die toekoms, of daar iemand is wie ek vind, by wie se naam ek kan sweer, vir dit wat ek vir jou beloof. En hy kyk deur die tyd, en hy kyk deur die generasies, en hy sien dat daar's niemand, by wie se naam hy kan sweer, behalwe by sy eie naam nie. En hy sê vir Abraham, ek is die God van die skepper en hy sê die God wat die hemel en die aarde geskep het. Hy sê, ek beloof vir jou, dit wat ek vir jou sê, hy sê, ek gaan vir jou pa maak van baie nasies. I'm gonna make you a father of many nations. Dis die belofte wat God aan Abraham toevertrou het, en Abraham het dit geglo. Daar doubt ingekom, wie waar die doubt ingekom? In sy waiting period. Nou, soms betwyfel ons die Here in ons wagperiode. Soms is dit ons in die wagkamer, ons dink die dokter, die lyn kan ons maar 'n bietjie gouer kan, dan anders het my deur. Die sekere man getuig, hy gaan nou klaarmaak, hy sê dat, hy kom eers in die restaurant, Sadika, en hy sien almal wat agterna kom, kry aan kos vir hom, en hy voel hy het eers te bestel. En hy roep die waiter naby, en hy vra, wat is aan besig om te gebeur, ek is aan so lank al, en hy, die waiter sê vir hom dat, wat sy bestel, vat bietjie meer tyd. Hulle het maar georde wat eenvoudig is. Sondae, and we pray for something simple, a simple miracle. Maar my miracle needs a bit effort, it needs a bit more. En toe die man sy mail kry, toe sê, dit is exactly hoe ek het wil geheer het, en hoe ek het gevra het. Nou kom ons wees 'n bietjie geduldig, want die woord van die Here sê in Jesaja 40:31, hy sê wie op die Here wag, kry nuwe krag. En hulle sal opstyg met die vlerke van die soos 'n arend in die hoogtes. En hy sê verder, na ons sal hardloop en ons sal nie moeg word nie. En ek wil julle vanoggend sê, julle is die kop en nie die steerte. En ons gaan vorentoe en ons gaan nie agtertoe nie.
Dit is my encouragement vir ons vanoggend. Mag die Here vir julle sien, mag hy julle vat van krag tot krag, sterkte tot sterkte en oorwinning tot oorwinning. En dan gaan ek vir ons nou 'n gebedjie doen, soos ek dit maar altyd doen. Vader, is in die naam van Jesus, ons erken dat U die God is wat die hemel en die aarde gemaak het, Here. Alles wat daarin is, behoort aan U, Here. U is in beheer, absoluut beheer aan alles, Here. Here, ons besef vanoggend dat sonder U is alles te vergeefs. Here, ek bid dat U ons mind sal renew vanoggend. Here, ek bid dat U vir ons daardie gees sal gee waar ons sal glo in U, Here, want selfs U sê in Johannes hoofstuk 14, U sê daar so ons moet in God glo, selfs ook in U, want in die huis van die Vader is daar baie wonings. U sê selfs as dit nie so was nie, dan sou ek dit nie vir julle genoem het nie. Here, U noem vir ons baie dinge en daarom vra ek, Here, dat U ons sal ontmoet vanoggend, Here, dat U ons sal versterk. Here, waar ons vanoggend miskien 'n bietjie swak voel, gee vir ons sterkte, Here. Dit vra ek nie omdat ons dit verdien nie, Here. Selfs hulle wat miskien gaan kyk na hierdie videoklip, Here, bid ek dat U hulle sal bereik, Here, vir hulle sal aanraak, Here, vir hulle krag sal gee en sterkte, Here, vir hulle wat sit, Here, en hulle self sê, maar dit is nie die moeite werd om mee te lewe nie, Here, maar die lied sê vir ons vanoggend, omdat U lewe, kan ons uitsien en na die dag van môre, en daarom eer ons U, Here, omdat ons weet dat alles in U hande is, Here. Dit vra ek nou in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Amen. Amen. Amen.